Broers en susters, ek wil maar aanhaak by Piet in die herinnering van die 9 weke van transformasie Bybelstudie, waarmee ons begin op die 29ste Januarie. Die 29ste se ontmoeting sal maar net wees om mooi vir almal te verduidelik presies wat gaan gebeur en hoe gaan ons dit hanteer. En dit is iets wat gaan plaasvind aanlyn deur middel van 'n WhatsApp groep waar ons met 'n groep oproep almal saam inskakel en dan deel ons in die Bybelstudie. Die onderwerp is soos ek reeds gesê, die 9 weke van transformasie. 'n Bybelstudie met 'n verskil. Hierso is so 'n skerm van 'n deel van die voorblad van die boek. Nou hierdie boek, as ek nou reg onthou, is omtrent hierso in 2005 reeds gedruk. Ek kan nou nie onthou nie, ek het nou vergeet om te kyk. So die boek is al 20 jaar oud en die boek het destyds, het ons die boek verkoop vir R90. Maar die boek is nou beskikbaar vir die van u wat wil inskakel by die Bybelstudie vir R30. En dit sluit 'n CD in met 2, 3 of 4 pragtige liedere wat daarop is. Ek is nou nogal heel, kan ek maar sê, trots op daai liedere. Dit is my neef Johan Botes wat dit sing saam met Daleen, vrou van Kimberley. Pragtig, die sang, en dan ook is daar 2 voorlesings wat daarop is, ook van die Here se pad met Frans Hanke. Die Bybelstudie is deur 'n paar ouens gedoen onder leiding van Frans Hanke. Ek self het ook een van die Bybelstudies in hierdie boek destyds geskrywe, en ek het nou in die week met Frans in gesprek gewees, en hy is heeltemal gewillig om in te skakel by die Bybelstudie wat ons gaan hê, en ek dink ons kan dit nie beter hê as dit nie, dat hy self ook 'n baie belangrike rol gaan speel met die Bybelstudie. Dis net 10 geleenthede in die jaar, ons maak in November klaar, so ons probeer so elke 6de week, en dan is daar nou 'n paar keer wat ons nou nie anders kon vanweë die kerkalmanak se afsprake wat vas is nie, waar ons so 4 weke uit mekaar uit dan die Bybelstudie sal hê aanlyn. Soos ek verlede Sondag vir julle gesê het, julle kan maar met julle krullers in die hare en jou pyjamas aan en pyp in die mond, kan jy maar inskakel. Jy hoef nie jou kamera aan te sit dat ons jou sien nie. So baie welkom om deel te neem. Ek gaan nou van vanmiddag af begin om die groep saam te stel, want dit gaan 'n aparte groep wees, en daar's nou een van 2 maniere wat u nou sal kan inskakel. Die een is doodgewoon om die skakel wat ek op ons gemeentegroep gaan sit, daar in geel daaronder gedruk, is doodgewoon om op die skakel in jou WhatsApp te klik, en hy sal jou dadelik na die groep toe vat en jou deel maak van die groep. Jy gaan net wag vir 'n bevestiging van my kant af, dat jy opgeneem is in die groep. So ek wil net die regmerkie maak dat jy aanvaar is, of probeer nou maar mense wat dalk op een of ander manier dit bekom en om verkeerde redes wil inskakel, om dit te probeer uitskakel. Die ander manier is om daar op die skerm, jy kan nou ook op jou foon, as jy jou foon se kamera aansit en jy hou hom en jy zoom in op daai QR code, soos wat hulle sê, dan gaan dit jou onmiddellik inskakel by die WhatsApp groep vir die Bybelstudie geleentheid. U is ook baie welkom om dit met ander te deel. Dis vir enige iemand welkom, enige plek, om by hierdie Bybelstudie dan ook in te skakel. En dit beloof om nie langer te wees as 'n uur per geleentheid nie. En soos op die afkondiging ook staan, as jy moeg word of wat, kan jy maar net die rooi knoppie op jou foon druk en dan skakel jy uit, en dit gaan van niemand pla as jy op 'n spesifieke aand vroeër uitskakel of wat ook al die geval mag wees nie. So die volle beheer bly aan jou kant.